In my besigheid wat ek begin het, ek doen odd jobs, plumbing en allerhande goedjies, bietjie bou en so. Het ek 'n werk projek waarmee ek nou besig was, ou se huis wat gebrand het. Wat het my gevra het my kwotasies kom doen vir die versekering. Ek het kwotasies gaan ingegee en ek het gebid oor die kwotasies goed en hy het my gebel 2 weke later. Toe het ek hom inteneel gebel gevra of het hy al iets gehoor van die versekering van die werk het opgedrug. En toe sê hy vir my nie, ek kan, hy praat oor die kwotasies en goed en hy vraag vir my of kan ek begin sommer die maandag al. Sê nie eens reg kan die maandag begin. Ek kom toe by hom, is buite op 'n plaas, begin toe met die oom gesels en hy sê toe vir my, die versekering gaan nie die totale bedrag uitbetaal wat ons ingesit het om reg te maak nie. Hulle gaan net 'n gedeelte betaal. So daar is van die goed wat hy nie gaan doen of vervang en so nie. En ek het vir hom sê nie, is reg, maar binne in my het ek, was ek ongelukkig geweest. Want ek het nou gesien, ek kan met daai geld, die profijt wat ek sou gemaakt het, was al seker goed wat ek wou gedoen het. Ek wou van die skuld dood gemaakt het en so. En ek het toe beginne werk en soos wat ek al gewerk het, goed in die ou gesien het, wat die werk wat ek gedoen het en so, het hy vir my gesê, maar kom ons doen dit ekstra, kom ons doen dit ekstra. En voor ek, toe ek nou op, en ek begin maandag, begin ek weer vir jou werk, en die laaste stikkie werk, en laas week toe sit ek, en ek begin optel, wat ek alles al gedoen het en goed. Toe is dit meer, as wat ek oorspronkelijk voor gekwoteer het, wat ek gedoen het, of wat ek sou gedoen het. Ek geloof ek hierdie oom besef, dat dit is werkelijk meer, dit is niks meer faktor nie. Maar met die wat hy vir my eers gesê het, dat ek gaan nie alles doen en goed nie, het ek gebid en gesê, Here, maar ek het uitgesien en ek het gebid vir dit, nou geef my net 'n bietjie. En ek het vrede gemaakt daarvoor, en ek het Here dankie gesê vir dit wat ek, wat hy toe nou na my toe gestuur het, en nou het ek gesien, maar daar is meer as wat ek oorspronkelijk voor gevra het. Soveel so dat ek het sonnaand aand te mense betaal en ek het my vrou se kar afbetaal. En ek het vroeëre jaar het ek gebid vir die Here gesê ek wil skuldvry kom. Ek het my vrou se kar klaar betaal. Dis 'n jaar voor ons dit sou kon gedoen het. En die res moet nou maar 'n bietjie wag. So ons sal by hulle uitkom. So met die tyd met die Here en my en met al die blessings wat ons van hom af kry. As jy die Here aanneem, is hulle praat van jy moet sterf. Ek het dit nooit verstaan nie totdat ek by Mabula was. Ek het myself laat sterf en paadjie begin stap saam met die Here. En het is net amazing dit wat gebeur. Elke dag sien ek goed wat gebeur. Goed wat nooit my sin gemaakt en wat sin maak. En ja, is lekker, dit is een rollercoaster ride. Dit is nie dat al jou probleme net ewesklik môre oggends word jy wakker en al jou probleme is weg. Jou probleme is nog steeds daar. Daar is net een stukkie wat ek graag wil lees. Filippense 4:5-7. Geloof en aksie Bybel sê dit so mooi. Moenie oor dinge sit en top nie, of jou bekommer nie. Gaan praat met God daaroor. Bespreek dit met hom. Vertel hom hoe jy daaroor voel. Sê dan vir hom dankie dat jy met hom daaroor kan praat en dat hy die beste weet. Jy sal hom verlig en tevrede voel. Jy sal hierdie verligte gevoel nie altyd kan verklaar of wetenskaplik kan uitleen nie. Omdat jy egter weet dat jy aan Jesus behoort, sal jy nie meer omgekrap voel nie. Hierdie weet jy dat Jesus by jou is, sal keer dat die bekommernisse weer met jou emoties weghardloop, of dat jy weer van vooraf begin bekommer. En dit is precies so met jou christelike lewe ook. Jy los alles aan die Here oor, jou bekommernisse, alles leer jy voor sy voete. En los alles aan hom oor. Hy sal voorsien.